Y op sommige wat ek speel op die bord sê, wat beteken dit? Nee, ek gaan nie vandag praat oor die ete nie, oor die sagte magies nie. Maar ek gaan begin om vir jou storie te vertel, wat hierdie week met my gebeur het. Nou, so een keer een week, gaan sit ek by my vriend, in hulle vergaderings, waar hulle vergaderings het met sy personeel, waar hy grootte gemeente het, as wat ons nou op hierdie stadium het. Net dat ek ook kan leer, en dat ek nie op 'n eiland van my eie is, so gaan ek gereeld. En terwyl ek by hom, by die vergadering is, en hulle maak gewoonlik lekker koffie daar, want hulle het 'n regte koffie masjien daar, met daai stukkie in die winkels kry, daai regte, echte koffie. En hy besig daar is, kom sy pa daar aan. En hy gaan nou sê, soos wat sy pa met my gepraat het, hy gaan nou pa soos wat hy pa. En hy kom daar aan, en hy staan nou op, en sy pa was die voorsitter van die grote vergadering waar hy betrokke was, toe ons nog deel was van die kerk. So hy het nou my langklaas gesien, hy was in Johannesburg, en hy is nou weer terug, en hy is afgetree, en so, so hy was nou baie verras om hy te sien. En hy kom daar aan, en hy sê, Julle kyk, Leon, kyk hoe mooi lyk jy, man, hy lyk baie goed. En ek staan so op, hy sê, ja, kyk in jou maag. Prachtig my maag ingedoen. Jy sê, plat magies is die woorde van praat. Ons allemaal wil graag goed lyk, en ons wil allemaal graag nog 16 wees. Maar die ding is van, om jou maag in te kry, en 'n plat maagie te hê, om aanvaardbaar te wees met die samelewing, bring 'n konstante spanning. Want jy sien, ons aktiveer dan daai die ding van, as ek nou moet goed lyk, my maag intrek, van, moet ek nou veg, moet ek nou vlug, of moet ek vrees vir reaksie? Want my lichaam is in hierdie verwagting van aanval of om aangeval te wil word. En die ding wat my toe laat besef het, is om mooi te wil wees, hier binne in my, om aanvaardbaar te wil wees vir die samelewing, bring 'n onnodige stres in my lewe. Onwetende wil ek nou goed lyk vir hierdie oom. Want ek het 'n onwetende het ek 'n ding van wat dink hy van my. En wat ek by jou wil verder vat, ek wil nie net my plat magies wil nie, maar so kom ons in baie aspekte van ons lewe, wat ons onnodige stres in ons lewens inbring, wetende, besluitende, om aanvaardbaar te wil wees vir ander mense, of aanvaardbaar te wil wees by die plek waar ek werk, of aanvaardbaar te wil wees vir wie ek is, dan wonder ons baie keer, hoekom is ek hierdie stresbol, hoekom is ek hierdie persoon wat nooit in my lewe op 'n plek kom waar ek gelukkig is nie? Hoekom is ek op hierdie stadium van my lewe is waar ek soveel graag goed wil doen vir God oor my kan nie, want ek is so besig met 'n stres wat ek op myself bring, dat ek geen nut vir hierdie lewe het nie. En ek besef toe, dat hoe ons baie keer sekere dinge doen in ons lewens, ons sekere dinge aanpak in ons lewens, wat nie goed is vir my nie, maar ek doen dit maar, want ek is bekommerd,
oor wat ander mense van my sê of dink. Nie oor wat God van my sê of dink nie. En ek wil daarmee beklemtoon dat ons op 'n plek moet kom waar ons nie moet waai oor die samelewing se gevoel en denke nie, maar ons moet eerder waai oor wat God van my dink en van my sê. Maar ons leef nie teenoorgestelde. Ons waai nie oor wat God van my sê en dink nie, maar ons waai oor wat mense van my sê en dink. So ek sal eerder 'n opdrag uitvoer oor wat die samelewing, die verwagting van die samelewing, as wat ek met die opdrag en dinge doen wat God van my verwag. En dan wonder ons, hoekom val my lewe so uit mekaar? Hoekom kom ek nooit vorentoe in hierdie samelewing, in hierdie plek? In my lewe, van wat ek veronderstel is, om te wil wees, en wat God wil hê moet wees. Want ek bring, onwetende, 'n eie stres. Ja, natuurlik is daar baie faktore wat stres aanhelp in my lewe, maar ek het die keuse, hoe dit my gaan beïnvloed. Ek het die keuse, hoe ek dit gaan hanteer. Ek het die keuse wat ek daarmee gaan maak. Want kan ons dinge wat oor ons pad kom wegredeneer, wegwens? Nee. Maar wat ek daarmee kan doen en hoe ek dit hanteer kan maak wat die eindresultaat daarvan sal wees. Goed of en nou wil ek jou vat na 'n storie toe. Na Jesus se opstanding het die disippels 'n geweldige stresfaktor in hulle lewe gehad. Wat jy sien, hierdie persoon vir wie hulle gevolg het en geglo het dat dit hy is die een wat die wêreld gaan verlos en bevry, is daar dood. En as hulle dan nou die een is, wat hulle glo, die redder is, kom dood maak, kan hulle mos iets aan hulle moet doen. En wat doen die disippels? Hulle vlug, en hulle gaan kyk weg, agter geslote deur. Want jy sien, dit is daar, waar hulle voel, hulle self kan styf toetrek. En die vrees en die bang kan vat en kan toemaak. Hoe baie mense, ek en jy, gaan vat ons vrees en ons bang maak en gaan slyp toe. Want ons wil eerder dit toehou en beskerm, want al is dit nie goed vir my nie, kan ek dit beheer op my manier. Dit is wat ons doen nie. Solank ek het kan sien en beheer en ek werk, is ek okay dan. En soveel mense sit met geslote deure in hulle lewens. Van goed wat hulle opsluit, wat nie goed is vir hulle lewe nie, wat nie goed is vir nou nie en nie goed vir môre nie. Maar ons hou nou aan vas en ons sluit dit toe, want ek is gewoond daaraan, ek is okay daarmee en ek gaan nou maar aan so die lewe en ek leer daarmee saam leef omdat ek dit self kon toesluit het. En so ploeter ons van die een dag na die ander dag. Alhoewel my lewe maar uit mekaar uitval, is ek okay daarmee, want ek voel ek is 'n beheer.
Maar hier is nou die wonderlijke ding. En dit is, Jesus verskyn juis die eerste keer agter geslote deure by hierdie mense. Hy het die eerste keer in die openbaar verskyn, maar juis daar waar ons alles wil toesluit, daar waar ons ons diepste vrese wil toepaag, kom Jesus en hy kom in en geen geslote deur, geen toedeur kan hom vashou of verhinder om in te kom en daar waar dit saak maak, kom deel. En vandag wil Jesus kom en hy wil in jou geslote deur wat jy toegesluit hou, wil hy inkom, jou vrese, jou stres, wat ook al het mag wees, wil hy kom en hy wil daar in julle midde kom staan en daar kalme vertrek wat jy so toesluit en hy wil dit wat gemors in jou lewe is, wil hy kom uitsorteer sodat daar weer werklik waar lewe in jou kan plaasvind en kan gebeur sodat jy weer mens kan wees waarvoor God jou geskaap het. En dit is wat God wil doen, dit is wat Jesus wil doen, so dit, na die opstanding, dit wat spanning en vrees gebring het, in hierdie mense se lewens, het hy gekom, en tussen middele gestaan, en dit is my tekstvers van vandag, terwyl hy daar ingekom het, Johannes 20 vertel dit vir ons, en ek gaan jou lees van vers 19 af, dit was al laat die aand, op daardie eerste dag van die week. Die deure waar die disippels vergader het, was uit vrees vir die Jode gesluit. Jesus het toe gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy hy hulle sy hande en sy sy. Die disippels was verheug toe hulle die Here sien. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek ook julle. Wanneer Jesus in ons midde kom, agter toegeslote deure, bring hy vrede in ons lewe. 'N vrede wat alle verstand te bowe gaan. En het hy mooi geluister het, nadat hy vir hulle vrede gebring het, en hy 'n vredesverklaring daar gemaak het, in hulle vreeslike omstandighede, en dit wat vir hulle stres gebring het, bring hy vir hulle vrede. Hy het nie die stres weggevat nie, hy het nie die omstandighede weggevat nie, dat daar nog die moontlikheid is, dat die Jode hulle kom doodmaak. Hy het 'n vrede gebring, want waar God is, is daar vrede, maak nie saak of jy die dood in die oë kyk nie, maar as jy by God is, is daar vrede. En die groot ding, as jy mooi geluister het, wat ek nou vir jou gelees het, wanneer God 'n vrede in jou lewe inbring, stuur hy jou uit. Maar waar jy dan beweeg, word jy dan 'n vredemaker in God. Want jy sien, jy is in hierdie wêreld, jy is in hierdie omstandighede van waar die wêreld homself bevind, is daar nie vrede nie. Want ons, die wêreld en almal het al hierdie verskillende stresse en probleme, maar wanneer jy by God is en God deel met jou en jou vrees en hy stuur jou, is jy 'n vredemaker, want jy die peace van God in jou lewe. En God wil jou uit daardie vrees omstandighede, daardie geslote deur, wil hy uithaal. En hy wil vir jou stuur met die vrede, want hy het 'n vredesverklaring oor jou lewe, oor gesproke.
Maar wat ook al, hierdie vrees in jou lewe is, of het nou is iets wat in jou lewe gebeur het, en of het nou is om 'n plat maagie te beleef, en of het nou 'n siekte is in jou lewe, waaroor jy vrees het, God wil vrede daaroor, want God is die toekoms, wat ook al gebeur, sal gebeur, omdat hy in beheer is. En hy stuur vir jou en vir my, as hy die vrede maak is, en hy die daar. Vader, vandag is ons soveel mense, wat vandag herken en sê, ek het 'n geslote deur van vrees, van bang, dinge wat in my lewe gebeur, wat my bang maak, wat stres vir. Maar ek wil vandag die verklaring van Jesus Christus se vrede hoor, wat die klaar vrede oor ons lewens gespreek, die dag toe hy gesterf het en opgestaan het, het daar vrede gekom, omdat die lewende God in my midde is. Wil ek vandag bid, Heer, dat u jy die vrede aan elkeen sal openbaar, en dat hulle net die vrede van God sal ervaar, in hulle omstandighede, in hulle stresvolle oomblikke, in hulle toekomstige planne, dat die vrede van Christus oor hulle sal skyn. En help ons, jy die vrede draas, en jy die wêreld te doen, uit te dra, dat te midde van omstandighede, te midde van dinge wat ons pad kom, ons die vrede van God sal beleef. En ek dank u daarvoor, in Jesus' naam. Amen. Amen.